Jy is ingeskakel op die Groot Ontbyt, Groot FM 90.5 kanaal 144 op. Kyk net saam met ons in die atelier en nou gaan ons lekker gesels. Frans van Holte, Leon van Nierop en Frans was die uitvoerende vervaardiger nou van 'n nuwe Flieknet Fundies. En Leon is die inhoudse vervaardiger van Flieknet Fundies. Dis 'n nuwe, as ek het nou reg verstaan, vir al die fliekfooie. Flooie. Ek het jou getoets. Ek het op 'n storm gesê fooie, want het moet sekerlik 'n paar rand wees om die tipe van ding saam te stel. R12.50. Ek moet sê, dit is een van die wat jy weet, jy bid af more, but ons het baie uitdagings gehad, omdat dit nie net, dis nie net Afrikaanse films nie, ons het internationale films ook ingewerk, sure. So jy praat van regte en allerhande goed, en jy weet, as jy selfs nou, om die klip te wees miskien. Kom ons sê, byvoorbeeld nou, jy wees 'n klip, kom ons vat iets bekend soos Gladiator, wat allemaal nou ken, en jy het nou vir meneer Russell Crowe daar, dan moet jy deur die studio gaan, en jy moet betaal vir die regte van Gladiator, maar dan moet jy ook Russell se agent kontak, en hoor, mag jy maar vir Russell wees, en hoeveel gaan het kos om vir Russell te wees? Nee. So daar is 'n paar interessante oomblikke gewees. Een van die lekkerste oomblikke vir my was toe ek in my kantoor gesit het en een van die ouens wat daar werk kom ingestap en hy sê vir my, hy het vir my verskriklike goeie nuus. En ek het nooit gedink ek gaan in daai situasie wees. En ek sê vir hom, wat is die baie goeie nuus wat jy vir my het? En hy sê vir my, ons het so pas die regte op Minions gekry. Ek het nooit gedink ek gaan in 'n kantoor sit en iemand gaan ingestap kom vir my sê ons het so pas die regte op Minions gekry. Jy sê maar dit sluit mooi aan wat jy nou sê, jy het nooit gedink dit gaan met jou gebeur nie. Want ek en Frans kom ook 'n lang pad en dit is al 20 jaar, ons het nie gedink ons gaan dit doen wat ons nou doen. Nee, glad nie. En dieselfde met Leon. Yeah. Maar kan ek vir julle sê hoe moeilik is daai klips geweest, want aanvanklik mag jy nie iemand se gesig gewys het nie. So hulle sê vir my, wys out of Africa, maar moenie jou gesig wys nie. Nou kyk ek die hele out of Africa deur, want jy betaal vir die gesig. Nou kyk ek hele out of Africa deur, al wat ek sien is net 'n plaas van bo af. As ek 'n plaas van bo af wys, hoe gaan die mense weet dis South Africa? Of 'n kameelperd. Of 'n kameelperd. Dit kan dan deur die Bosveld wees. Ons het vir jou gesê, kan 'n plaas en 'n Maasai wys. Ja, ja. Toe kry ons 'n bietjie meer geld en toe kan jy maar vir Robert Redford toe wys. Mens kan actually vir Robert leef nog nie. Ja. Dit is skrikkelijk. Oor die Leon, wat jy gedink, films gaan jou lewe word. Toe ek 'n kind was, het my ouers altyd vir my gesê, hulle kritiseer my, omdat ek gedurig films kyk. Toe sê hulle vir my, hoe gaan jy 'n bestaan maak deur net films te kyk? En ek het vir hulle gesê, eendag in my lewe gaan ek 'n bestaan uit films maak kyk. Hulle het vir my gelag. Toe begin ek resensies doen. Toe word dit meer en meer en meer. Nou is feitelik 80% van my inkomste kyk na films. Kan jy iets lekkerders dink? Die probleem is Jornay, as jy deur gemors moet sit. Ek wil nie enige Afrikaanse films se name noem nie, want daar is films wat ek gesit het, wat ek gedink het as ek net hier kan opstaan en loop. Maar mense vergeet dan dit, want as ek voel, mense het 'n deel van my lewe gesteel as ek 'n swak film gekyk het. Dis hoekom ek kan nooit weer daai 2 ure terugkry nie. Dit is skrikkelik. Ja, ja. So nou die groot ding, hierdie is 'n speletjiesprogram, maar dis eintlik ook ongelooflik dat niemand nou ons het al gehad het nie. Jy weet, ek dink dis al lankal nodig, want dis het almal wat ek ken, behalwe ek self, gaan kyk films. Nee, dit is weer snaaks, want ek het die laaste 17 jaar as ek 10 keer in 'n kino. Wat skokkend is, jy weet, ek sal die DVD kyk. Ja. Of nou wat ook al op die televisie. Maar so met die konsep, het julle saam gebrainstorm met die konsep, Frans? Ek weet jy wat, ek het die konsep al, het ek 'n rukkie my in wat in my kop rondmaal. Wat ek na kyk net toe gegaan het en met hulle gaan praat het eintlik al 'n paar jaar terug en ek en Karen het gesit en gesels oor en hulle het uiteindelik toe nou die groen lig gegee. En ek dink een van die groot goed wat jy weet wat mense nou praat, wat jy ook nou gesê het, mens waar mens nou sit en hoe gelukkig mense is een van die eerste dinge wat toe ek die groen lig kry om aan te gaan met die konsep, het ek onmiddellik die eerste naam wat by my opgekom het was Leon van Nierop. En jy weet, dit is ook vir my 'n droom om saam met Leon te werk. Ek was 'n skoollaaitjie en een van my gunsteling TV-reekse was Belade vir 'n Enkeling, waarvan Leon natuurlik die skrywer was. Ek dink wat dit ook ongelooflik maak, die konsep en by mekaar kom van die span is regtig, dis die beste mense in Suid-Afrika wat op die produk werk. Kan ek net sê wat 'n groot probleem
probleem vir my is, is wat is 'n moeilike vraag, wat is 'n maklike vraag? Ek en Frans was dit nou-nou in praat. Wat vir my 'n moeilike vraag is, wat is Stanley Kubrick se laaste film, Eyes Wide Shut, is vir my maklik. Maar nie noodwendig vir die mense wat daarna kyk nie. Nou probeer ek dink, ek moet 750 vrae opstel. Sure. Nou probeer ek dink, wat is moeilik, wat is maklik? Waar gaan jy heen, waar gaan jy nie heen nie? Mm. So ek verander my vrae letterlik by die dag. Soos ek in my kar ry, kom daar 12 vrae op pad hiernatoe. Net met die afrit was daar 12 vrae in my kop gewees. Mm. Is dit moeilik, is dit maklik? So dis my probleem. Ja, want sweets, en al wat ek van daai film onthou is dat Nicole en Tom gesoen het. Staan jy? Meer as gesoen het. Ja, ek wou nou gesê, dat jy meer as gesoen het. Dis wat by my ook by my. Ja, dis ja, dis sê meneer Kubrick, well done. Exactly. Maar ons sosiale media vraag, miskien kan jy dit bietjie ook daar ding, Hendrie. Op Facebook en op Twitter het ons vir jou gevra, watter twee akteurs sal jy in 'n romantiese rol teenoor mekaar wil sien speel? Sjoe, interessante terugvoer wat ons ontvang het. Ek wonder waar is Prinses Elsa nou? François Botha en Elsa Estreisen is een van die terugvoer wat ons ontvang het. Kom ons los dit al. Nicolas Cage en Charlize Theron, albei veelsuidige seksie mense, vonke sal spat. Dis van Martie af. Jacob van Tonner wat gesê het, Jason Statham en dan Julia Roberts. Alida wat gesê het, jy kan dit nie lees nie. Tessa, Tessa wat sê Jorlai van Huisteen en Charlize Theron. Dude, kan jy dit nie sien nie. Verstaan jy? En Nicola, kyk. Dit sal interessant. Nicolas Cage kon nog nooit geact het nie. Ek weet nie of Leon saam my stem nie. Weet jy, kan jy sy laaste klomp films wat hy gemaak het, die laaste 6 of 7 films om Nicolas Cage, as jy sy naam nou sien, op 'n poster geskryf is, jy kan nie meer na sy films gaan kyk. Dit is ongelooflik of smaak goed wat hy gemaak het. Sy laaste goeie film was omtrent Moonstruck, of so iets gewees, jy weet, so, ek vra baie vrou oor Nicolas Cage terloop, so mense kan dit alreeds weet as 'n leidraad. O, oh, jy sê nie, kom het nou, so, is hy, ek het nou hierdie vir Hendrie in die rede gegaan, is die focus spread, of kennis, of hoe is die combinatie? Dis 'n combinatie van die twee jorne, ek gaan heen, dis my grootste werk, ek doen navorsing, feite wat mense nie geweet het nie, so mense gaan heen, hulle kyk na al, hulle luister na die program, hulle hoor feite wat ek hier nou wil weggeneem, want dis als my program, van goed wat mense nie geweet het, ek dink hulle, het dit regtig achter die skerms gebeur, was Robin Williams die eerste persoon wat gevra is vir Forrest Gump, dis die soort van feite wat ek vir mense gee. En die speelietjies in die program is ook verskriklik lekker, daar's 'n groot verskeidenheid van speelietjies, so jy weet, dit is nie net vraag nie, ons cover regtig, we cover all the bases, soos die Engelsman sal sê, so daar is van waar jy die fliek op die skerm sien, en ons speel een deelkie uit die fliek, en is vinnigste vingers eerste, jy moet dit identificeer, tot ons het natuurlijk musiekvideo's wat uit films uitkom, so van die ou classics, van die 80s en die 90s, internationale goed, plaaslike goed, ons het waar en vals, en dan het ons ook een segment wat ons noem Hoeka Toeka, wat ons sê nou maar, van jou een foto sal kry daar uit graad 2, en dan wys ons die graad 2 foto van pragtige jornuitjie met 'n kop vol hare. En dan moet jy nou raai. Dan moet jy nou raai. Ja, so daar's 'n paar lekker interessante goed. Die ding is, baie mense dink Leon bied dit aan. Dis die eerste wat ek ook gedink het. Maar jy's soos die wat noem sê die judge, wat is dit Afrikaans? Leon is die brein agter die program in die sin van, maar jy is ook op die program. Leon is deel van die program. Die inhoud, en ek dink om as mens 'n program in Suid-Afrika oor film sal maak, die enigste manier om dit ware kredietwaardigheid te gee, is om vir Leon van hierop aan boord te kry. Nee, so Leon is in ons studio die hele tyd, maar ons aanbieder gaan ons so binnen die volgende week of so, gaan ons bekend maak. O, so dit is nog in die pipeline. Dit is, al wat ek kan sê is, dit is een geliefde by die publiek al buit. Geliefde. Dit is een geliefde by die publiek. En daar is min mense wat een geheim kan hou, soos François. En as ook min van die ouens, as jy ooit een idee het, as een vervaardiger, en sê vir my ek die idee vir TV, moet nie vir sê nie, omdat hy met soveel TV goed werk, net ek sê, vir my het my idee gesteel, so, hoor nie, maar ek het een bykie, ons gaan nou nie so vertrekken toe, en daarna het ek een vasvra, van films. Ek vries, so sê vir my op die camera voor een vasvra, ek sal miskien die antwoorde voor die tyd deurgee, miskien nie, dit hang af, so, wil jy net, ons gaan nou verder kyk, so jy kan skakel bly, vir jou nie so vertrekken.
Jy is ingeskakel op die Groot Ontbyt, Groot FM 90.5 kanaal 144 op kyk net. Ons gesels verder met Frans van Holte en Leon van hierop en dit is oor Flieknet Foondies, is een nieuwe speletjiesprogram oor films. Ek dink dit is al lank al tyd vir een gewees. Kom ons gaan net so vinnig. Mense kan nog as wil kan hulle deelneem, is daar regstreeks gehoor. Hulle inskryf ja. Frans van jy sal weet kan hulle. Ja, ja. Skryf in. Ek kom jy daag net op. Nee. Ons gaan nou nie. Dis nie idols nie. Ons gaan wag, ek dink nie gehoor. Ek dink alle deelnemers weet. Ja, nee. Ons gaan nie gehoor nie, nee, daar is nie gehoor nie. Nee, maar ons dis 'n goeie vraag. Ons inskrywings is tans oop en is oop tot einde volgende week. En jy kan gaan inskryf op Kyknet se webblad by www.kyknet.tv. Dis waar jy kan inskryf en dan kan jy ook vir ons 'n e-pos stuur na 'n Flieknet @greenproductions.co.za, soos die kleur Green Productions. So ja, die inskrywings is oop en dit is oop vir almal. Jy moet net al wat jy moet hê, is jy moet 'n geldige paspoort hê, want die prys wat jy gaan wen is al wat ek ook tans kan sê, is 'n ongelooflike oorsese reis en jy gaan in die spore van die sterre stap. So jy moet 'n paspoort hê, maar ja, die inskrywings is oop vir almal. Mag ons deelneem? Ek en Hendrie. Jornais, nee. Ek en jy nie so baie saam gebraai het nie, kom dan jy... Dan kon ons dit gedoen het. Nee, maar ek en jy toch nie baie gebraai nie, so jy kan gaan braai, ek sal deelneem, geef my die tips. Hierdie is nou vir my die moeilike ding, as ek nou denk, selfs as na ander speletjiesprogramme, van Who Wants to be a Millionaire, jou begin vraag is makkelijk, nee, om daar ding uit te werk, dat jy tenminste, jy kan nie op vraag 1 nie weet wat dit is nie, nee. Maar jy moet het ook, al is hy ouwe filmkenner, moet dit moeiliker maak. Hoe moeilik is daai proses? Dis is geweldig moeilik, want ek probeer maklik begin. Onthou ek ons met Afrikaanse films en internationale films het mekaar meng. Ja. So die eerste is maklik, dan gooi ek so 'n curveball tussenin. Mm. En dan gooi ek weer so 'n paar maklikes en dan kom daar weer moeilikes. So dat mense nie net byvoorbeeld daar sit in A, B, C, D, E, so yes. Afvat nie. Soms moet jy 'n bietjie vries, want dit maak het vir die kyker interessant. En die moeilikste vraag, Jornais, die Afrikaanse films. Mm. Want ek weet wat als op die stelle van die internationale films maar die plaaslike films sal hou dit dood stil. Maar nou het ek boek geskryf daardoor in die fliek, yes. Waar ek 'n paar onderhoude gedoen het met mense agter die skerms. En daai stories kan ek nie vertel nie, en ek kan ook nie vra nie. Dis die probleem. Nee, dis hectic. Ek weet hoe bly ek hoef nie daai navorsing te doen nie. So ek het vir julle vas vra, en ons het altyd, dis altyd so lekker, die eerste keer dat ek en Frans so saam op kamera is, dink ek in 10 jaar. Dit is, maar ja. Maar ons het omtrent 6-7 jaar een program saam aangebied. Wat ons saam op een bank gesit het. In ons prille jeug. Ons praat hier van 17 jaar terug en had ons ook so top, weet, so vinnige vragies gehad, waar ons so vinnig ons antwoord. Ja. En dat hulle is ook maar bykie geskok. Maar ja, so dit is die eerste keer dat ons nou saam ja, weer, nou sit ek aan hierdie kant. Nou sit jy aan hierdie kant. Ok, jy kan al twee deelneem. Hendrie, jy kan ook probeer deelneem. Wat was die eerste animatiefilm in Suid-Afrika? Dit is baie moeilike een. Ek het nie geweet nie. Ah, Jock of the Bushveld? Dis nog terug. Oh, ek sal gesê. Ek sal nog 'n kloeg gee, 1915. Lieve vader. Ek het nie geweet hulle kan teken daai tyd nie. Dis baie moeilik. Kyk, die eerste animasiefilm was Gertie 1914. Dit was in Hollywood. Was Gertie die eerste animasiefilm oor dinosaurus. Mm. So 1915, nee. Ek kan verkeerd wees, want ek het net ge Wikipedia. Hulle sê in Artist Dream, the first animation film in South Africa, directed by Dennis Sandbury. Mm. Nou, Jornay, ek vra nie sulke vrae in die program nie. Dis te moeilik. Ek gaan vir hulle maklik een gee. Jy skrik nou die mense af. Hulle het gesê dat daar 'n gewone proses is. Jy begin maklik, dan is daar 'n curveball later. Ek het agterste voor. Dankie. Alright, kom ons probeer. Die eerste Afrikaanse film met klank. Moedertjie en Sarie Marais. Onthou, Sarie Marais het hulle net gesing. Moedertjie het hulle gepraat. Maar Sarie Marais was voor Moedertjie. So die sang van Sarie Marais. Kom hy, was die eerste klank. Moedertjie was die dialoog die eerste keer. Dan kom hy nou. Kan jy weet wat 'n jaar is? Baie moeilik. 1931. Ja. Verstaan jy nou hoekom Leon aan boord is? Ek dink ek gaan nou meeste van die tyd nou maar net hier sit. Het jy vir my koppie koffie? Maar nie wat was die eerste animasiefilm in Afrikaans nie. Onthou die eerste film was in 1916 De Voortrekkers, maar dit was Hollandse flitskaarte gewees. Dit was eintlik
die eerste in aanhalingstekens Afrikaanse film. Ja. Dit het ek ook gesien. Nie, ek wil ek sê, en die lekker ding van wat Leonou hier doen, dit is ook deel van die program. Yes. Een groot deel van die program is dat ons ook, dat ons vir die gehoor interessante feite weergee die heel tyd. Ja, want mens leer, vir my was dit so interessant net om hierdie goedjies te Google. En dat ek een baie makkelike laasteen. In die film Footskating, ek weet nie of julle Footskating 101. Footskating 101. Sing iemand oor die radio as die oukie in die tweedehandse winkel instap om sy skateboard te kon verkoop. Wie sing oor die radio? Ekke. Het is onmoeilijk om dit te geweet het, maar dit is my enigste filmdebuut wat ek... Ek kan sê, was het deel van Dussel. Ek moet dit herken, daar is seker films wat ek probeer om met my verstand uit te kry, in my gemoed, en dis Footskating 101, dis in Benoni gewees. Dit was in Benoni, dit was nie een film, ek sê nou, ek ken vir wat sy nou baie goed, Ronnie opteken, maar Ronnie, it wasn't your best work. Dit was verskriktig. Hoor jy maar, ek sien uit, weet julle wanneer begin hy al? Ons begin binnenkort met opnames, maar die uitsending gaan eers 'n bietjie later wees. Later, so ja, vir nou is vir nou die belangrikste mense moet nou mense moet inskryf, hulle moet inskryf van reg oor die land. Ek dink behalwe vir die feit dat jy weet, dat jy net, dit gaan een wonderlike ondervinding vir elkeen wees wat een liefhebber is van film. Een van ons, wat ek net laastens wil sê, een van die lekker segmente ook in die program is dat ons gaan elke week een baie bekende gas hê. Dit is enige iemand, enige iemand van Leon Schuster tot en met Regard van den Berg, wat jy as deelnemer dan voor vraag kan vraag. So daar is, jy weet, dit gaan iets anders. Maar allemaal ook in die filmbedrijf. Allemaal in die filmbedrijf. So dit gaan onthou, dit gaan net oor films, nee, dit gaan nie oor televisie nie, dit gaan net oor films. Soms is iets op 'n TV-reeks gebaseer, soos Agter Elke Man of Belade van Enkeling. Maar dit gaan oor film, nie oor televisie. Jy sê net my top 20 sekondes oor. Frans was ook jou albiede van top 20. Lekker om jou een bietjie te interview. Leon, dank jy die week om keir het. En sterkte vir al die werk. Dit is ongelooflik werk. Ek moet nog 5 vrae, 5 episodische vrae opstel. Frans, ek hoop jy betaal hom goed. Ek doen. So, hoopelik gaan jy inskryf, maak seker jy doen dit.